Millennial Arch is jouw droom opsluit en gaan plekkie in Langebaan. Voor die beste waarde wat geld kan bieden, is die oester van die Weskus net een stap afstand van die strand, Klap Mykonos en die welbekende Laguna Mall. Elke eenheid is uniek ontwerp vir maximum gerief en spasie. Het sy eie ondergrondse parkering en toegang tot de huisbak na die eenhede. Daar is selfs eenhede met 'n ongehinderde uitsig van die oseaan. Die kommersiële gedeelte op grondvlak sal 'n luxe supermarkt, 'n wassery, sowel as 'n in-huis verhuuringsagentskap huisves. Vir meer inligting kan jy met Colleen de Wet gesels by BKB Home & Hectare Real Estate op 082-336-2917. Millennial Arch Langebaan, jou plekkie in die harkie van die Weskus.